Goeie dag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 8 met die titel Lig uit die heiligdom. Ons geheteks is in Hebreërs 8 vers 1 tot 2. Die hoofsaak nou van wat ons gesê het is dit Ons het so 'n hoë priester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die Majesteit in die hemele, 'n bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie 'n mens nie. Kom ons bid saam. Dankie, Hemelse Vader, vir nog 'n les wat ons kan doen met U teenwoordigheid. Dankie Here dat U ons seën met insig en wysheid. Ek vra dat U ons sal help om hierdie les te bestudeer en in te neem. Akbare ten Jesus naam. Amen. Ons is by Maandag die 20ste Mei in die Allerheiligste. Vir die bestudering van Maandag se les gaan lees gerus Levitikus 16 vers 21 en verse 29 tot 34. Ook Levitikus 23 vers 26 tot 32 en ook Hebreërs 9 vers 23 tot 28. Die priesters het elke dag in die tempel gedien, maar op die versoendag, in Hebreëus noem hulle dit Yom Kippur, was die hele Israel se oë op die heiligdom gerig. Levitikus 16 en 23 gee spesifieke instruksies vir hierdie dag. Alle daaglikse aktiwiteite moes stop en almal het gevas, terwyl die hoofpriester in die allerheiligste ingegaan het. Hede volk hulle harte ondersoek en sondes bely. Enig een wat homself nie vooroortoedig het nie, sou uitgeroei word, soos Levitikus 23 vers 27 en 29 sê. Op hierdie dag het die hoofpriester die bloed van die Here se bok in die heiligdom ingeneem, die bloed op die verzoendeksel en aan die horings van die goue en brandofferaltaar gestryk om die heiligdom te reinig. Daarna het hy sy hande op die lewende bok geplaas. Israel se sondes bely en die bok die woestyn ingestuur. Die bloed van die daaglikse offerandes het sonde in die heiligdom aangeteken, soos Jeremia 17 vers 1. En op die verzoen-dag is die sonde op die sondebok as asel oorgedra wat Satan verteenwoordig. Hierdie bulk was ver in die woestyn ingeneem om die kamp skoon te maak. Christus dien in die hemelse heiligdom, eers in die heilige gedeelte en nou in die allerheiligste vanaf 1844 aan die einde van die 2300 dae. Ons oorleef hierdie oordeel deur Jesus, ons plaasvervanger. Soos Ellen G. White gesê het, word ons geregverdig deur sy geregtigheid. Hierdie regverdiging kastei ons om van sonde weg te draai, die kwaad nie te aanvaar nie en in genade te groei om 'n heilige lewe te lei. 'n Vraag ter nagedagte: Wat beteken die Veesondag vir ons vandag? Waarom moet dit 'n verskil in ons daaglikse lewe maak? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorsag dat ons kan weet waar u is nou. Dankie dat u ons die openbaring gee van die hele woord dat ons dit kan verstaan. Ek vra Here dat ons meer insig en wysheid sal optoon in u woord en 'n begeerte sal hê om u woord te bestudeer. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.